Storie nie, 'n moerse storie wat voorblaaie oorheers het in hierdie land. Kyk, Namibiërs is baie lief vir hulle choppies. Maar hulle is ook verskriklik oor diere, Diere. die natuur. En ja, ons het nou al gesien as ons ook goed doen waar diere by is. Ja, Namibië se Namibië is mal daaroor. Se harte vir diere is geweldig groot. Ja, so toe Troy nou hierdie spoorsnyhond by Grootfontein geskiet word terwyl hy besig is om sy werk te doen. En natuurlik in die proses sy been verloor het, maar toe het die koerante, dit het erg gegaan in die koerante. Maar daar's 'n positiewe storie aan ons Troy. Aan ons Troy, want hy's 'n superhero, nê? Hy's 'n superhero, hy's 'n pa. Hy's die pa van 'n sesling. Hy het 'n betere helfte met die naam Stella. En hulle is nou windhoekers. En wat 'n voorreg om by hulle te gaan kuier, nê? Ja, dit was baie, baie spesiaal. Wat 'n wonderlike, wonderlike hond. Wat 'n wonderlike verhaal van 'n hond. En wat 'n wonderlike verhaal van mense wat jou letterlik help om weer op die been te kom, né? Ja, maar toe. Kom ons gaan kuier vir Troy. Troy was 'n plaasseun, maar Herman, jy het nou van hom 'n stadsjapie gemaak. Hy is nou 'n stadsjapie, ja. Van wanneer af bly hy nou by jou? So Troy is nou so 2 weke by ons. En ja, soos julle kan sien, hy geniet dit. Hy is bly om in die dorp te wees, bly om maatjies te maak, bly om nuwe gesigte te sien. Het hy vinnig aangepas? Hy het taamlik vinnig aangepas, ja. Ons het mos nou verwag dit gaan 'n lang proses wees, maar dit gaan baie vinnig. Is dit? Is jy 'n ek weet nou nie of ons dit nou op kamera moet vra nie, maar ek neem aan jy hou van honde. Ek is baie lief vir honde, ja. En hoekom jy spesifiek Troy? Hoekom, wat aan hom is? Wel, die storie agter Troy, Troy is 'n Namibiese held. Ons almal sien hom as 'n held. Hy het nie 'n goeie lewe gehad tot nou nie. Ja. Maar nou geniet hy sy lewe. Hy slaap onder 'n aircon, hy slaap op die bed, so hy geniet werklik 'n lekker lewe nou. Dis wat ek nou wil gevra het. So hy slaap op die bed. Ja, hy het 'n koningslewe, ja. Is dit? Om hom nou besig te hou, gaan draf julle twee soggens of? Nee, ons gaan draf nie, ons gaan stap wel baie. Ja. Ons gaan gereeld na Alwes toe ook. Ja. En daar waar die perde gery word en dan spring ons ook nou maar bietjie oor die spronge en geniet dit saam met hulle, ja. Het jy ander honde ook? Of? Ja, natuurlik, Stella is ook hier agter ons. Stella is Troy se steunpilaar. Ja. Sy stap saam met hom deur hierdie wandelpaadjie in sy lewe en ondersteun hom al die pad, ja. Wat se hond is Troy? So Troy is 'n Belgian Malinois. Hulle is honde Malinois. So hulle is honde wat verskriklik opleibaar is, verskriklik intelligente honde wat baie besig gehou moet word. Dis nie jou alledaagse huishond nie, ja. Ja. So jy sal nie hom sommer koop, so 'n hond kry vir jou eintlik in die stad nie, nê? Ek sal hom in die stad, hy verg net baie aandag. So as 'n mens tyd het en 'n mens kan werklik dit spandeer met hulle en gaan stap, hulle aandag gee soos wat hulle moet kry. Ja. Natuurlik help Gavin baie daar met die opleiding en dit stimuleer hulle baie goed, so hulle is baie rustiger dan. Toe hy nou by jou kom bly, was hy angstig aan die begin of hoe moes jy inpas by Snaaks genoeg glad nie. Ons het hom gekry, hy het in die bakkie ingespring sonder 'n probleem, hy het loop lê. Ons het teruggekom Windhoek toe en hy het onmiddellik geweet dis sy nuwe huis. Ja, so hy was nie vreemd of ietsie. Aan die begin is dit mos maar ruik hier en ruik daar. Ja. Maar daar was nie probleme nie. Hy het baie maklik en lekker aangepas. Ja. Sê gou vir jou, Troy is nou hier, maar soos jy, het jy groot geword met diere? Waar kom daai liefde? Ek het groot geword met diere, ja. So met honde, baie, met honde, katte, goudvisse. Nie goudvisse nie. Ek is nie groot op die visse gewees nie, maar honde en katte baie, ja. Ja, so dit is 'n familieding, dis in julle familie. Dit is, ons is baie lief vir diere en veral diere met 'n storie soos hierdie ou. Ja. Is 'n spesiale plek in ons hart. So dis die eerste keer wat jy, ek wil nou nie sê rehabiliteer nie, maar wat julle Nee, ons as ontferm oor 'n hond met 'n storie. Presies, ja. 'n Hond wat met 'n agterstand begin het, ja. Ja. Kan jy vir my 'n bietjie vertel van die ander honde of ander? So ek het onlangs is daar ook 'n hond gewees wat hulle geteel het om te beklei. En ek het 'n oproep gekry en toe het ek die hond gaan haal. Hy was so 'n babietjie gewees. Hy was 8 maande oud. Wat so hond was dit? Dit was 'n Swiss Shepherd gewees. Ai. En ja, ons het hom aangeneem. Hy is deel van die familie. Hy is gelukkig, hy is by ons, ja. Hoeveel honde het jy op jou werk? So op huidiglik is dit net 2, Troy en Stella. Die ander is by my ma en by my ouma. O, okay. So hulle vat dit oor as Hulle pas nou vir ma en ouma op. Dis hulle werk, ja. Ai, julle. Dis nie aggressief. Troy is nie aggressief. Ag, kyk, hy is so 'n lammetjie hierdie Troy. As hy sy werk doen, kan hy aggressief raak, maar van nature is hy nie. Is hy nie. So jou lewe wat dit verander het van Troy. Jy sê daar was nie eintlik, behalwe dat jy nou verskriklik baie moet stap. Is jy 'n stapper? Ek hou van stap, ja. Ek is baie lief vir die natuur. Ek is baie lief om uit te kom. So ja, nogal. So dis nie dat jy nou niks, dit gooi nie my lewe omver glad nie. Skoene koop en hy het perfek ingepas by my leefstyl. Hy en Stella. Stella, waar kom Stella vandaan? Stella was saam met Troy gewees waar ons hulle gekry het. Hallo Stellie. En sy doen dieselfde werk as hy en soos ek sê, sy is sy steunpilaar. Ja. Hulle het 'n mooi verhouding. Hulle baie mooi vir jou. Ja. Babietjies tussen die twee? Sal jy wil babietjies hê? Daar was 2 werpsels al gewees. Dit is nog nie vir my in die toekomsbeplanning nie. Ja. Maar 'n mens weet nooit nie. So ek gaan nie nee sê nie, maar ek het nog nie beplanning nie. Daar's baie beplanning in 'n werpsel. Wat se toekomsvisie het jy vir Roy? Ons is besig met Troy, ja. Ons is besig met 'n inisiatief wat is staan bekend as die K9 Troy en Stella Patrol. Ons gaan na die skole toe, ons gaan besoek sieklike pasiënte, ons gaan doen die kankerstappies, ons beplan om nou 'n stap te reël vir mense wat gestremthede het. Ja. En die hele idee is om Troy se storie te gebruik om mense en kinders te motiveer. Ja. En te sê moenie opgee in die lewe nie. Kyk, hy het nooit opgegee nie. Oh, wow. So dit is waartoe hulle gaan. Ons gaan ook help daar waar hulle, hoe sal ek dit nou stel, hulle skills, sorry vir die Engels, ja, maar ek kan nie nou op die woord kom nie, maar hulle skills toegepas kan word om mense te help. Ja. Wat gaan ons hulle gebruik. Is dit? So hulle snyspoor, dit is waarvoor hulle geleer was, ja. Okay. So dit is wat ons graag weer met hulle gaan wil doen. Ja. Ek onthou nou toe ek nou vir Troy die eerste keer ontmoet het by Bubbles en Bark. Mense is net seker nou maar omdat ek sy storie ook ken, maar voel jy dit hy trek mense so na hom toe? Hy trek mense na hom toe en ek moet gelukkig wees en sê dis altyd goeie mense wat na hom toe kom. Ja. En hy gee nie om as jy Hy gee glad nie om nie. Solank as wat die mense net nie te veel is nie, dan is hy gelukkig. Natuurlik, hulle raak ook mos maar oorweldig as dit te veel mense is. Ja. Maar hy het nie issue nie. Jy het genoem aan jou ook, jy het hom ook kankervereniging of Ja, so ons het die eerste stapie by Bubbles en Bark wat mos vir kanker was gedoen met hom. Ja. Toe was ons by kankervereniging en ons het toe nou met hulle gesels en ons het die Mediclinics kankerstap wat laas naweek was ook deelgeneem. Ja. So ons probeer blootstelling vir die mense daar buite gee en sê moenie opgee nie. Ja, wow, ek kan dink vir mense met gestremthede. Selfs mense wat kanker het, onthou jy verloor iets van jou, gaan weg met kanker. Ja. En ja, moenie opgee nie. Dis daai boodskap van moenie omgee nie, want Troy het nie opgegee nie. As hy kan aanbeklei en aangaan soos hy aangaan, dan ja. Ek weet nie of dit Gavin is of iemand wat, dalk was dit jy wat nou net genoem het. Hy kom nie agter, hy het net 3 bene nie. Dit was wel Gavin geweest wat so gesê het, ja, hy gaan aan met sy lewe, hy het geleer aanpas. Dis nie asof hy elke oggend wakker word en wonder waar sy been is nie. Ja. Hy weet net, hy moes nou leer balanseer op een been en hy gaan so aan. En hy doen dit net. Hy doen dit net. Julle gaan bietjie later as ons klaar is, 'n voorskou kry van wat hulle nog kan doen en wat hy nog kan doen. Dit is ongelooflik. Wat 'n inspirasie. Okay, Joe gaan nou bietjie gesels met Gavin en ek en Troy gaan nou speel, Joe. Ek laai hom in die kar. Dankie vir julle tyd. Dankie baie. Please tell me what you do. You're the owner of this canine with Gavin. Do you love dogs? How did you decide to do this? Yeah, we are a partnership, me and Gavin. Yeah, I think for us to do this thing, I think it's a calling. Yeah, us, we love dogs. Yes. So that's why I said it's a calling. What is your favorite dog? Do you have a favorite? A favorite breed? Yes, I have a favorite breed. My favorite breed is German Shepherd. German Shepherd. Why, Nelson? Yeah, I think I worked with the German Shepherds for long. Okay. That's why sometimes, but now I switched to Belgian Malinois now. Oh, okay. Yeah. Like Stella here. Like Stella here. Yeah. As you can see, yeah. How long have you been doing this, Nelson? Now I've got like 13 years. 18 years? 13 years. Sure, that's a long time. Yes. Do you have your own dogs at home? Not yet. Not yet? Yes. Do you love Stella? Obviously. Obviously. Yeah. Obviously. Sure. Thank you, Nelson. Okay. Thanks so much. Okay, cool. Where's our Stella? There. Namibiërs en hul dinge. Henriette Lambreg en Germany Daddy van Republikein speel die stories, soms met 'n vonkel in die oog, soms met 'n traan. Uitspeel NTV se leefstylprogram van die jaar. Moenie jou weeklikse afspraak misloop nie. Kyk nuwe episodes van Uitspeel eerste op Vrydag om 2:00 by ntvafrikaans.my.na. Met daaglikse herhalings ook van vorige programme op hierdie 24/7 kanaal. Uitspeel, jou speelmaat. Taking flight has never been easier. Paratus is introducing Skyfi internet packages with speeds that will have you reaching for your seatbelts, starting from $500 Namibian excluding VAT per month, with speeds reaching up to 10 megabits per second. There's even a prepaid option where you can top up your Skyfi internet for just $15 Namibian per gigabyte. No contracts, no fuss. Visit your nearest Paratus branch to find out more. Or go to paratus.africa/Namibia to sign up online. Always prepared. Paratus. Ons Namibiese Troy, 'n Belgiese Malinois. Ja. Malinois sê jy. 'n Malinois, ja. Malinois. Want kyk, is meer België, is meer aan die Franse kant van België, né? Okay. Soos 'n Malinois. Dit is so ons weet ons Namibiese Malinois is baie slim, maar in die wêreld is hulle ook slim. Hulle is nie net ons nie. Ongelooflike slim honde en ongelooflike dapper honde ook, soos ons nou met Troy gesien het. Ja. So hulle word baie in die polisie gebruik, ook in die Namibiese polisie Ja. en in Amerika, baie in ander militêre operasies, maar veral in Amerika. Maar ons het so 'n bietjie gaan rondkrap op die internet om vir julle te wys wat vang hierdie ouens oor see met hulle Belgian Malinois. aan. It's the video that has a lot of people talking as Sheriff's K-9 taking down a suspect on the 15 near City Heights late Monday night. Authorities say the guy had just led them on a stolen chase in a vehicle that turned into a standoff on the freeway, and that's when Bo, the dog, went into action to make sure the man left in handcuffs. Well, News 8's Kelly Hessedal met Bo and his handler today at the San Diego County Sheriff's K-9 training facility, and tonight she introduces us to this four-legged hero. Well, his name is Bo. He is a Belgian Malinois. He has a lot of energy. Monday, his training kicked in and he put his skills to work. Suspect versus K-9, a dramatic takedown that's been viewed thousands of times. Authorities say the man you see here had just led them on a wild crime spree and refused to surrender. Bo the K-9 was sent in. Despite being hit repeatedly with an umbrella, he refused to let go. He's not injured. I know it's not something that people like to see. He's very resilient. I couldn't be more proud of him. San Diego County Sheriff's Deputy Ryan Padilla is Bo's handler. We spend pretty much every waking hour together. Deputy Padilla says our cameras don't bother Bo. He's so focused, but we make sure not to get too close. He's 100 miles an hour from the get-go. The 5-year-old specializes in narcotics, officer protection, and criminal apprehension. When I saw that video, I was like, yes! Canine trainer Corporal Plutarco Vale. When I saw that tail wagging, I knew the dog was having a good time. And doing what he needed to do. They go through years of training. So as part of the training, someone, usually a rookie deputy, has to put on this suit. The jacket alone weighs about 15 pounds, and they have to pretend to be the suspect. We expose the dogs to as much as possible, kind of prepare them for the real world. These dogs put their life on the line for deputies and officers every day. So what reward did Bo get after such a big arrest? I rewarded him with a couple extra chicken strips. And even though he's powerful and clearly very driven, Deputy Padilla says Bo is also this. Sometimes he'll want to be a lap dog, but you know, he's way too big. When he doesn't fit on my lap, he doesn't really understand. And Bo is one of 31 canines with the San Diego County Sheriff's Department. He'll probably remain with the department for the next 5 years or so. After that, he'll retire at Deputy Padilla's home. Back to you. Wow, what a remarkable creature. Right, doing what he's been trained to do, and tail wagging and everything. The suspect probably wasn't having that great of a time, but he did. That's the idea. Exactly. Way to go, Bo. Hello and welcome to Animal Watch. And this week we're meeting the canine super soldier, the Belgian Malinois. Have you ever wondered that if there was a super soldier of all dogs, who it would be? The ultimate warrior. Light, agile, muscular, super fast with ninja-like abilities, and a bite which it loves to use from the moment it can walk. From appearing to defy gravity by running up vertical walls, to abseiling and jumping out of helicopters, to running down criminals with such power and force that you would not believe, considering their often light frame, that it was possible. Forget the Navy SEALs, the Marine Corps. We have a dog here who could claim the title for being the toughest, most athletic, and most fearless and driven dog in the world. Meet the Belgian Malinois, the ultimate super soldier. Taking flight has never been easier. Paratus is introducing Skyfi internet packages with speeds that will have you reaching for your seatbelts, starting from $500 Namibian excluding VAT per month, with speeds reaching up to 10 megabits per second. There's even a prepaid option where you can top up your Skyfi internet for just $15 Namibian per gigabyte. No contracts, no fuss. Visit your nearest Paratus branch to find out more. Or go to paratus.africa/Namibia to sign up online. Always prepared. Paratus. Life is unpredictable and one needs to be protected against any eventuality. Get Santam legal access from as little as $50 Namibian a month for when you find yourself in need of legal representation due to civil cases, criminal prosecution, and family matters such as divorce, child maintenance, and custody. It also covers labor disputes, disciplinary hearings, and unfair dismissal or retrenchment. With Santam Legal Access, you'll receive free legal advice on almost every legal aspect, whether the specific matter is covered by your policy or not. For true peace of mind and legal protection when you need it most, call us on 061 292 8000. Santam, this is freedom. Weet jy wat ons vir die mooiste van Troy se storie, behalwe dat hy vir my 'n drukkie gegee het. Yes, ja, maar hy het vir my ook 'n drukkie gegee en julle kan dit mos gesien het daar in die program. Anyway, is dat Herman wat by wie hy nou bly, dit vir Troy gebruik as motivering en om te wys daai Joe van ten spyte van. So ek het nou 'n been verloor. Julle kan nou sien op die onderhoude wat ons gedoen het. Hy weet nie, hy het nie 'n been nie. Ja, en dat Herman hulle het kankerstappe gedoen. Hulle wil nou 'n program begin vir gestremdes. Yes. Daai hele boodskap van hier is 'n hond wat deur verskriklike trauma gegaan het, maar ek kan nou vir julle beloof, hy is moers Hy is awesome. Positiewe storie. Yes. Lekker naweek, man.